Kyk hoe pragtig is dit hier waar ons stap. So daar tussen die riete en goed het deurgekom. Is moeilik as jy nie weet waar nie. Maar ons het gelukkig het ons nou klaar die pad Donderdag verken, soos wat ek gesê het. So en ons het vir ons so 'n paar bakentjies uitgesit vir die begin, nie uitgesit nie, maar wat ons gesien het langs die pad. En dit weet ons dan nou, ons is op die regte spoor. Ja. So. Nee, ek praat met die kamera. Hulle, ja, klink vir ons amper of hulle rally ry hier. Nee, dis hier bo. Kan dalk by die plotte wees. Ek dink dit is weer 'n rally wat aan die gang is. Nou, Etienne, hy maat van ons, hy ry gewoonlik rally, maar hierdie jaar het hy gesê moet hy maar eers die geld in sy besigheid indruk, so. Daar is nie veel rally hierdie jaar nie. Vir hom nie. Sy kar staan ook heeltemal uitmekaar uitgestrip. Hierso kan jy sien, die ouens kom damp hulle palmtakke hier van die plotte. Sny hulle hulle palmbome en hierdie is maar gelukkig is dit 'n, kyk, hierdie plant steek vir jou. Daar, kyk hier mee, ja. Daai ding wat jou so steek, ja. So ja. Ons het daarom nou al so bietjie meer as 'n kilometer geloop. En ons gaan nou kyk tot daar waar ons by die kameelplaas gestap het, hoe ver is dit? Want ons het nou ons pedometers met ons. En ek het, hoe lank het ek nou wat ek opgeroep het? O, ja, baie geluk, my lieflike engel. Het gaan nou vir 2 weke. 13, 12 dae. Amper 2 weke. 12 dae. Baie goed. Sy doen baie goed. Ek suffer. Sy suffer, maar sy doen goed. Well done. Daar kan julle die paadjie sien. Dis nog maar baie riete en goede hier tussen ons. En dit hou vir ver aan. Nou ons gaan kyk of ons vandag tot daar by die sandmyn kan kom. En dan gaan ons bietjie tentjie opslaan en kamp daar. Nee, ons kom terug. Ja, nee, ons kom terug, maar ons gaan die tent opslaan. En dan gaan ons so 2 ure daar lê en ek wil nie sê wat die benaming eintlik is nie, maar julle sal weet wat bakke ou in die son. So, ons gaan bietjie daar in die son so dassies sit. Dis lekker warm. Dis nie baie goeie weer. Dis nie koud nie. My baadjie is in my sak, want as die koue kan jou partykeer kom vang. Ja, hulle sien dit op die kamera. Die kamera wys wyd. Hy's aan. So ek neem maar, ek weet nou nog nie hoe moet ek hierdie kameraatjie pause nie. Ek sal daarvan hou om dit uit te figure nog. Maar so moet ek die ding so min gebruik. En ons het is 'n dier. Hy was dier. Ek het daai tyd het ek dink was 5000 en hulle pryse is seker nou baie meer. Maar dis die Akaso kameraitjie. Ek dink is die Akaso 50. Maar ja, ek sal net later op die kamera mooi kyk weer en dan sal ek vir julle sê wat se kamera is dit. Daar is een van ons wagens wat ons Donderdag gesien het. Ja, dit is ons, ja. Ja. Maar dit is nog die regte spoor. Ja, dit is maar net sodat ons kan weet ons loop daar om die regte pad nog. Oké, dan sit ek eers